Ek glo een van my skepingsdoele is om te develop. As ek na my werksplek kyk en na my werksomgewing, dan sien ek een van my skepingsdoele is om te ontwikkel, om verantwoordelikheid oor te gee aan iemand anderste. So ek het 'n bietjie verantwoordelikheid vanmôre oorgegee in hulle hande, né? En ek dink hulle het awesome gedoen. Dit was baie nice. Is hierdie klank reg? Is hy nie te hard nie? Nou tel ek bietjie volume op, kan jy vir my so 'n bietjie treble dalk afval? Amen. Is jy reg vir die woord van die Here? Grand, ons gaan julle nie vanmôre baie lank besig hou nie. Maar ek gaan net met jou deel wat die Here op my hart gelê het. So ek word een oggend wakker, 2 keer. Die eerste keer was dit 36 minute oor 1. En die tweede keer was dit 20 oor 2. Nou ek weet nie van jou nie, maar wanneer ek in die nag wakker word, dan is die eerste ding wat ek doen, is ek kyk na die tyd, sodat ek kan bepaal, hoeveel tyd het ek nog oor om te slaap, voordat ek moet opstaan vir werk. Want as ek 20 oor 2 wakker word, dan kan ek net sowel wakker bly, want 3 uur moet ek in elk geval opstaan, om reg te maak vir werk. So ek kyk toe na hierdie tye, en ek sê, nee wag, ek gaan nou maar nog so 'n bietjie try, ek gaan nou maar weer terugklim in die bed, en ek het so rukkie rondgerol en opgestaan en klaar gemaak vir werk. En terwyl ek werk toe ry, praat ek met die Here en sê, Vader, het ek dit gemis? Is dit dalk iets wat U met my wou deel? Hoekom het ek so kort na mekaar wakker geraak? Is daar iets wat U vir my wil sê? Moes ek dalk sitkamer toe gegaan het en bietjie tyd in sy teenwoordigheid gaan spandeer het, want dis iets wat vir my baie moeilik is. Val met 'n mooi vrou wat langs jou lê, is baie moeilik. Maar in elk geval, en ek praat met die Here daaroor, en is asof die Heilige Gees hier in my hart fluister en sê vir my, notuleer dit en gaan kyk na die Bybelhoofstukke wat hierdie verse het, naamlik 1 vers 36 en 2 vers 20. En dis waar rondom ek vanmôre met jou gaan kuier. En die eerste ene wat toe opkom is Johannes 1 vers 36. Wat sê, waar Johannes verklaar en hy sê, toe hy Jesus sien wandel, sê hy, daar is die lam van God. Daar is die lam van God. So ek sê vir my dogter baie dankie vir haar hulp. Asseblief, dis 'n voorstelling. Dis nie die goue kalf nie. Laat ons dit net reg kry. Dis nie die goue kalf nie. Dit is vanmôre net 'n voorstelling, want ek wil hê jy moet na die prentjie kyk. Ek wil hê jy moet vanmôre die prentjie kry. So hier is Johannes. En hy sien Jesus wandel, veronderstelling, net 'n uitbeelding, en hy maak die verklaring om te sê, daar is die lam van God. En as ek vanmôre vir jou kom sê, hy is die lam van God, wat maak dit vanmôre in jou wakker? As ek vanmôre vir jou moet sê, hy is die lam van God, wat gaan vanmôre deur jou gedagtes? Hallo? Kom ons dink gou vir 'n oomblik, hy is ons verlosser. Wat gaan vanmôre deur jou gedagtes as ek die verklaring moet maak, hy is die lam van God? Waaraan dink jy heel eerstens? Ons het gehoor, hy is ons verlossing. Hy is die seun van God. En die oomblik toe ek hierdie teksvers lees en ek vra myself hier die vraag, hy is die lam van God, is die eerste gedagte wat in my denke opflits, is die gedagtes van die paaslam, wat vir jou, of die paaslam wat geslag was. Wie weet waaroor gaan die storie van die paaslam? Sondagskool. Okay, kom ek help jou. Jy mag nie. Jy mag nie. Jy mag nie. Wat het gebeur met die Israeliete? Hulle was vasgevang in Egipte land. En hoe het God hulle uit Egipte land uitgekry? Hy het iets gedoen. 10 goed. 10 plaag. En die laaste plaag was die plaag van die eerstgeborenes wat getref was
met die dood. En die oomblik toe ek lees, hy is die lam van God, en ek myself hierdie vraag vra, gaan dit deur my gedagtes, hierdie paaslam wat geslag was, en die bloed wat geneem was, en aan die deurposte gesmeer was, sodat die eerstgeborenes van Israel nie ten gronde gaan, toe die doodsengel verbygaan nie, en onmiddellik ervaar ek, dat hy is die God wat my lewe wil gee, en die God wat my wil beskerm, en wat my wil bewaar. En die volgende gedagte wat deur my denke flits, is die lammers, wat geoffer was vir die versoening van sondes. Want wat leer ons in die Ou Testament? Dat sonder bloed wat vloei, kan daar nie vergifnis wees nie. Eenmal 'n jaar moes hulle lammers bring sonder gebrek, sonder vlek, sonder rimpel, dat dit geslag word, en dat daardie offer versoening kon doen vir hulle sondes. En jy weet so goed soos ek vanmôre, hoe dikwels sondig jy op 'n dag? Baie keer. So hier bring ek hierdie lammetjie, as 'n offer en as 'n versoening vir my sondes, en as ek daar weg beweeg, kyk iemand my skeef aan en ek maak my kyk te styf en ek sondig weer, nou moet ek weer 'n jaar wag. En ek dink dadelik aan die lam van God, wat vir jou en vir my geslag was. Die derde ding wat in my denke opflits, ek dink aan hierdie lam wat geslag was vir versoening van ons sondes, vir jou en vir my, sodat ons kan lewe, sodat ons kan vry wees, sodat ons die dood kan vryspring, sodat ons die geleentheid het om 'n ewigheid eendag saam met hom te spandeer. Die lam, geslag vir jou en vir my, aan 'n kruis. Gaan lees gerus weer Jesaja 53 en gaan kyk hoe lyk die prentjie van hierdie lam. Die woord verklaar daar, soos 'n lam wat uitgestuur word om geslag te word, so het hy gestap die Via Dolorosa na die kruishout van Golgotha, sodat ek en jy vanmôre vry kan wees van sonde. Sodat ons vanmôre verlossing kan ervaar en kan beleef. Want die eerste keer toe Johannes hierdie verklaring maak, was dit in Johannes 1 vers 29. Kyk mooi. Gooi hom op, Jason. Wat hy sê, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam. Daar is die lam wat die sonde van die wêreld wegneem. Is jy vanmôre deel van die wêreld gewees? Hy het nie uitgesonder vanmôre nie. Daardie lam is die lam wat gestuur was vir elke individu, selfs hulle wat daar buite nou stikkend lê, selfs hulle wat dalk vasgevang is in alkoholisme, wat vasgevang is in drugs, maak nie saak wat nie. Hy is vanmôre die lam wat die sondes van die wêreld wil wegneem. En wanneer ek vanmôre hoor, hy is die lam, dan kan ek nie vanmôre anders as om te dink, waar hy my uitgehaal het nie. Ek kan nie vanmôre verby hierdie gedagte kom om te dink daar waar ek was nie, en waar hy my uitgehaal het nie. Ek kan nie vanmôre andersins as om te dink, waar sou ek gewees het, was dit nie vir daardie lam nie. Op pad na 'n ewige hel. Hoe sou my lewe vanmôre daarna uitgesien het, sonder die lam? Hoe sou my lewe gewees het vanmôre, sonder die lam? En terwyl ek met hierdie goed in my denke worstel, en ek sê, Here, dankie, dat U my uitgehaal het, kom die Heilige Gees, en hy sê vir my, is dit al wat jy sien? As jy vanmôre kyk, en jy dink aan hierdie lam, vra ek vanmôre, is dit al wat jy sien? Hierdie vergifnis van sonde, hierdie prys wat hy vir jou en vir my betaal het? Buiten die feit dat hy die perfekte en die volmaakte offer vir sonde is, wat behels hierdie verklaring vanmôre, as ek vanmôre vir jou sê, daar is die lam? Wat behels dit vanmôre? En is asof die Heilige Gees my aandag bly fokus op hierdie Johannes 1. Met die vraag, Jaco, wat sien jy? Voordat Johannes
hierdie verklaring gemaak het. Wat het gebeur hier in die konteks? Hoekom het Johannes op daardie spesifieke oomblik hierdie verklaring gemaak aan hulle wat rondom hom was? En hy fokus my aandag op Johannes 1 vers 18. Wat die volgende sê: niemand het ooit God gesien nie. Hoeveel van ons wat vanmôre hier sit kan sê ek het God al gesien? Want om te sien is mos om met die oë waar te neem. Julle kan my vanmôre sien, want julle neem waar met die oë. Hy sê niemand het God ooit gesien nie, maar die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. So wat kom sê Johannes eintlik? Hy sê niemand het God ooit gesien nie, maar daar is die lam, en dit is hy wat hierdie God wat ek en jy aanbid, te kenne gaan gee en aan jou en aan my gaan verklaar. Hallo, is jy nog met my? Hey, daar is die lam. Hoor mooi vanmôre, het die betekenis kom uitlê en het kom te kenne gee wie God is. Daar is die lam, kom vanmôre en kom spreek tot jou en tot my om te sê, daar die lam, kom gee te kenne en kom bevestig vanmôre aan jou en aan my, wie hierdie God is wat ons aanbid, wie hierdie God is wat ons dien, wie hierdie God is wat ons loof, prys en aanbid. Die God van liefde. Die God van liefde, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore hoef te gaan nie, maar dat hulle die ewige lewe kan hê. Daardie lam kom bevestig vanmôre, of die lam kom bevestig vanmôre, dat hy is die God van liefde, hy is die God van barmhartigheid, hy is die God van vergifnis, hy is die God van voorsiening, hy is die God van genesing, hy is die God van redding, hy is die God van behoefte, hy is die God van verlossing, hy is die God van oorwinning, en hy is vanmôre die God wat met jou bemoeienis wil maak. Dis vanmôre wat daar die lam kom verklaar aan my en aan jou. Daar is die lam kom bevestig aan jou en aan my en kom openbaar wie God is, sodat ons kan aanskou en ons kan verstaan waartoe hy in staat is. Daar is die lam, is vanmôre die antwoord vir hierdie lewe. Daar is die lam vanmôre, is die oplossing vir jou situasie. Daar is die lam vanmôre, is die uitkoms vir jou probleem. Daar is die lam, is vanmôre die een wat die heerlikheid van God in jou lewe wil openbaar en wil kom demonstreer. Hallo? Daar is die lam, kom praat vanmôre met jou en met my, rondom die gedagte, dat daar is absoluut niks vir hom onmoontlik nie. Daar is niks wat hy nie kan verander nie. Daar is niks wat hy nie kan regstel nie. Daar is niks wat hy nie kan wegwas nie. Jy kan dalk vanmôre hier sit en sê, weet jy wat, ek is so sondig, ek is so vuil. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit maak nie saak hoe jy lyk nie. Dit maak nie saak vanmôre hoe jy voel nie. Dit maak nie vanmôre saak waardeur jy gaan nie. Wat jy vanmôre moet hoor, kind van die Here, jy wat vanmôre hier sit, jy wat vanmôre luister, daar is die lam. Daar is die lam. Wat merk jy vanmôre rondom hierdie verklaring? Wat merk jy vanmôre rondom hierdie uitroep? Dan nie as ek sê, daar is die lam. Johan, wat merk jy? Ok, kom ek help jou. Wat sê die eerste woordjie? Van die sinnetjie, wat sê die eerste woordjie? Daar. Met ander woorde, ek en jy is vanmôre hier. Hallo? Daar is die lam. Kom ons gee 'n voorbeeld. Om dit maklik te maak.
Wie soek vanmôre R500? Sy sê sy soek R500. Jy's 'n meisie, wie soek R500? Soos ek vanmôre vir jou sê. Jy sê vanmôre jy soek R500. En ek sê vanmôre vir jou, daar op daai tafel is R500. Wat gaan jy mee doen? So gaan haal dit. As jy dit wil hê, gaan haal dit. Come on. Gaan kyk op die tafel. Is daar R500? So vat dit, dis joune. Nou gaan jy seker wonder, wat gaan nou, wanneer vra hy, wie soek R1000? Wat sien jy vanmôre? Wat sien jy vanmôre? Daar is die lam, maar iets moet gebeur. Jy moet iets doen om te ontvang dit wat hy vir jou wil gee. Dit help veel vanmôre jy verstaan het, daar is die lam, maar daar moet iets in jou lewe gebeur, kind van die Here. Daar is iets wat jy gaan moet doen. Jy gaan van die hier weg moet beweeg, sodat jy by die daar kan kom, sodat jy kan ervaar en kan beleef wat die lam van God vir jou wil doen. Johannes 1 vers 37 sê die volgende, nadat Johannes hierdie verklaring maak, en die twee disippels het hom dit hoor sê, en Jesus gevolg van hier, daar is die lam. Hulle maak die keuse en hulle maak die besluit om te volg. Johannes 1:29, hy maak die keuse en die besluit om te volg. Daar is die lam. Vra vanmôre dat jy op 'n plek gaan kom wat jy gaan moet besluit of jy gaan volg of nie. Ons sit nog met te veel kinders van die Here, mooi, hoor wat ek sê, wat nog sit by hier en nie bereid is om by daar uit te kom nie. Jaco, die Here help my, die Here luister nie na my nie. Het jy opgestaan en beweeg, want daar is die lam, hy's nie hier nie. Soms is dit nodig dat ek en jy moet begin beweeg. Die besluit lê vanmôre by jou. Hoor baie mooi. Die besluit lê vanmôre by jou of jy gaan vat dit wat hy vir jou wil doen. En of jy gaan vat dit wat hy vir jou wil gee. Daar is die lam. Hier is sy, hoe het pastoor Sinclair gesê, hier is sy konstitusie. Hier is so baie hier binne vir jou en vir my. Maar dit gaan vra dat jy sal beweeg van die hier tot daar by die lam. Johannes 1:29, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Wat vereis dit van jou en van my? Om na hom toe gaan en hom te volg. Dit vereis vanmôre van jou en van my, kind van die Here, luister baie mooi. Want almal van ons is hier aangebonde. Jy gaan vanmôre, as jy vir my sê, Jaco, ek is nie aangebonde nie, dan gaan ek vir jou reguit sê, plain straightforward, jy lieg. Want Romeine 3:23 sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Laat hom wat sê hy sonder sonde lieg, gaan kyk in Johannes 1 vers 8 en 9, so okay. Ek praat nou vanmôre net mooi, nie? Wat vereis dit van jou dat jy nie langer in sonde sal leef nie? Dat jy nie langer aan die sondes in jou lewe sal vashou nie. Hoekom is dit vanmôre so belangrik? Want 2026 het jou en my kom leer dat hierdie die jaar sal wees waarin ek en jy breek met die sondes in jou lewe. Dat jy sal breek met die sondes in jou lewe. Dit vereis vanmôre dat jy sal uitroep. Galasiërs 2 vers 20.
Ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my liefgehad het, en homself vir my oorgegee het. Ek is met Christus gekruisig, want daar is die lam. Daar is die lam. Ek is met Christus gekruisig. Dit vra vanmôre, kind van die Here, dat ek en jy sal begin om Christus te leef. Hoor jy dit vanmôre, dat ek en jy sal begin om Christus te demonstreer? Ek vra jou vanmôre, leef jy hom, demonstreer jy hom, en wandel jy vanmôre in die voetspore van die lam? Leef jy hom, demonstreer jy hom, en wandel jy vanmôre in die voetspore van die lam? Die disippels wat hom gevolg het, en toe 2 van hulle dit hoor, het hulle gevolg. En soos hulle gevolg het, het hulle ander gesê, kom, ons het hom gekry. Daar die lam. Daar die Messias. Die disippels wat hom gevolg het gedoen presies wat hy gedoen het. Gaan kyk in die evangelies. Die disippels wat hom gevolg het presies geleef soos wat hy geleef het. Die disippels se lewens was 'n lewende getuienis van die feit. Hoor mooi, hulle lewens was 'n lewende getuienis van die feit dat hulle was by die lam. Hulle dooies opgewek. Gaan lees maar wat het gebeur toe Petrus daar gepraat het en die perd val by die venster uit. Hulle het blindes laat sien. Hulle het krepeles laat loop. Hulle het dowes laat hoor. Hulle het verlamdes, wat het hy gesê, krepeles laat loop. Want hulle was by die lam. Ek vra jou vanmôre, is jou lewe 'n getuienis van die lam? 'n vraag wat jy self vanmôre moet antwoord. 'n vraag wat ek myself moes vra, en 'n vraag wat jy jouself vanmôre moet vra. Is hierdie lewe wat jy leef, Jakob van Aswegen, is dit 'n getuienis van die lam? Romeine 6:6 sê, aangesien ons dit weet, dat ons ou mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word, en ons nie meer die sonde sou dien nie. So hoeveel sonde dien ek en jy nog? Kyk, kom ons maak dit makliker. Hoeveel van die ou mens is nog in jou lewe betrokke? Want die woord van die Here sê in 2 Korintiërs 5:17, as iemand in Christus is, daar by die lam uitgekom het, hy's nie daar nie, Jason, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword. So hoe kan ek vanmôre die verklaring maak dat ek was by die lam, maar ek leef nog in sonde? En die ou mens het nog nie gesterf nie. Daar is die lam vanmôre, moet jy hoor. Daar is die lam, eis vanmôre, Kolossense 2:2, as julle dan saam met Christus die eerste beginsels van die wêreld afgesterf het, waarom is julle asof julle nog in die wêreld lewe? Daar is die lam, eis vanmôre dat jy anders sal wees. Kan jy dit vanmôre sê? Ek moet anders wees? Ek moet anders wees. As ek by die lam was, dan vra dit vanmôre dat ek anders sal wees. Ek en jy is wel in die wêreld, maar ons is nie soos die wêreld nie, en ons is nie van die wêreld nie, want Jesus het dit kom verklaar in Johannes 17, wat hy sê, net soos wat ek nie in die wêreld is nie, soos hulle ook nie in die wêreld nie, want ek het hulle uit hierdie wêreld uitverkies. Jy is vanmôre special. God has chosen you. You've been chosen. Hy het jou gekies, van voor die grondlegging van die wêreld af, het hy jou al by jou naam geroep met hierdie woorde, jy is myne.
Romeine 12 vers 1 en 2 sê, ek vermaan julle dan. Broeders, sit sommer sissies in, almal. Ek vermaan julle by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens, want dit is vermoere wat hierdie lam van God van jou en van my eis. Hy het nie verniet gehang aan 'n kruishout van Golgotha nie. Hy sê, ek het gehang. Ek is die lam, sodat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer, want dit is julle redelike godsdiens, not negotiable. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Ek vra jou vanmôre, leef jy 'n lewe van hy of sy was by die lam? Ek vra jou weer, leef jy 'n lewe wat demonstreer jy was by die lam? Daar is die lam vanmôre, eis vanmôre van jou en van my, geloof in aksie. Jakobus 2 vers 20. Maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke is dood? Geloof vra aksie. Geloof vra dat jy reageer. Hoekom sê ek dit? Kom ek demonstreer dit. As ek vanmôre uitnodiging moet maak en sê, as daar iemand is wat voel hy het siekte in sy liggaam en hy wil hê God moet hom genees, moet jy van hier beweeg tot die daar. Jy moet jou geloof in aksie plaas om te sê, ek glo vanmôre dat daardie lam het die vermoë om my vanmôre gesond te maak. Daardie lam het vanmôre die vermoë om my omstandighede te verander. Daardie lam het vanmôre die vermoë om die probleemsituasie waarin ek verstrengel is, te verwyder. Hebreërs 11 vers 1 sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Dit wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie sien nie. Daar is die lam, vra vanmôre dat dit waarop ons hoop, dat ons dit sal begin roep totdat ons dit sien. Ek ervaar dit nog nie. Ek beleef dit nog nie. Ek aanskou dit nog nie. Maar daar is die lam. En ek sal dit roep, en ek sal dit roep, en ek sal dit roep, totdat die lam van God beantwoord. En hy wil jou probleemsituasie verander. Ek praat met jou, ja. Hy wil jou probleemsituasie verander. Daar is die lam, wat behels dit vanmôre, en hiermee maak ek klaar. Daar is die lam, wat behels dit vanmôre? Hosea 2 vers 2 sê die volgende, en in die dag sal ek verhoor, spreek die Here, ek sal die hemel verhoor, en die sal die aarde verhoor. Daar is die lam, kom praat vanmôre met my en met jou rondom die feit, dat hy die God is wat gebed beantwoord, dat hy die God is vanmôre wat luister, dat hy vanmôre die God is wat verklaar, I want to connect heaven with earth, sodat jy kan kom waar jy moet wees. Maar jy gaan van die hier moet kom, tot by die daar, so that the glory of God may be revealed in your life. Tweedens behels, daar is die lam die volgende, dat die naam van God geprys sal word. Not negotiable, dat die naam van God geprys sal word. Daniël 2:20 sê, mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Daar is die lam. Prys die Here.
Daar is die oplossing vir my situasie. Prys die Here. Daar is my genesing. Daar is my oorwinning. Daar is my redding. Daar is my verlossing. Daar is my bevryding. Prys die Here. Want daardie lam het kom verklaar en te kenne kom gee wie God is. En daarom moet ek en jy God prys vir wie hy is. Derdens behels dit die volgende. Daar is die lam verklaar vanmôre dat ons het die Heilige Gees. Die toerustingsmeganisme waarsonder jy nie 'n gesonde Christelike lewe kan lei nie. Die woord van die Here sê, dis hierdie Heilige Gees wat wil leer, wat wil lei, wat wil onderrig en wat wil kom oortuig van sonde. Kan jy onthou die boodskap wat ons gerecap het toe ons in die begin van die maand gekom het? Dat dit is die Gees van die Here, die salwing van die Heilige Gees wat die mense sal trek. Dis die salwing van die Heilige Gees wat die verskil bring. Dit is die salwing, die salwing, die salwing. Hoor wat sê 1 Johannes 2:20. En julle het die salwing van die Heilige en weet alles. En dan kom Johannes in Johannes 1:33 en hy sê die volgende: en ek het hom nie geken nie. Maar hy wat my gestuur het om met water te doop, het aan my gesê, op wie hy die Gees sien neerdal en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Daar is die lam en hy is vanmôre die doper van die Heilige Gees. Hy is vanmôre die een wat jou wil kom vul met sy Gees. Die Heilige Gees wat jou wil leer, wat jou wil lei, wat jou wil onderrig en oortuig van sonde sodat jy tot die volmaaktheid kan kom waarvoor God jou bestem het. Daar is die lam. Bevestig vanmôre dat jy kan opryt in die vrug van die Gees. Bevestig vanmôre dat jy kan opryt in die gawes van die Gees. Huiswerk. Gaan lees Galasiërs 5:22. Dan gaan kyk jy wat behels die vrug van die Gees ten opsigte van die vrug van die vlees. Dan kyk jy wat sê hierdie lam, is jy toe in staat met die hulp van die Heilige Gees wat hy jou gegee het. Dan gaan kyk jy na 1 Korintiërs 12, dan gaan kyk jy na die gawes wat jy tot jou beskikking het, waarin God jou wil gebruik, want hy wil hê jy moet vanmôre weet, daar is die lam, strek vanmôre veel verder as die feit dat hy jou net kom versoen het. It's got more in store. Maar jy gaan van die hier moet kom tot by die daar. Kom ons sluit die oë. Daar is die lam. En my vraag vanmôre is, wat gaan jy daarmee maak? Gaan jy vanmôre volg of gaan jy vanmôre bly sit? Gaan jy vanmôre vat dit wat die lam van God vir jou wil doen? Ja of nee? Want hy is die lam van God. Wat God kom verklaar en God kom openbaar het, sodat ons hom kan aanskou in die manier hoe die lam van God geopereer het. En hy is vanmôre die lam wat dit in jou lewe wil doen en in jou lewe wil vermag. Die vraag is net, is jy bereid om te reageer? As jy vanmôre sê, Jaco, ek het 'n smag om van die hier te kom tot by die daar, wil ek jou vanmôre vra dat jy net gaan uitkom. Ek gaan nie individueel hande oplê nie. Almal wat vanmôre hier voor gaan kom staan, gaan ek een gebed voordoen. So ek sê vanmôre hier om die diens uit te rek nie, maar as jy vanmôre sê, daar is die lam, dis waar ek wil uitkom, ek besef vanmôre hy is die antwoord, hy is die oplossing, dan vra ek dat jy net vorentoe kom en hier voor in 'n ry kom staan, en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen, en dan gaan ons hierdie diens afsluit.
Kom ons gee die Here 'n lekker handeklap, want hy is goed. Daar is 'n lam wat elke situasie en elke probleem in jou lewe kan aanspreek. En daardie lam se naam is Jesus. Waar die woord van God sê, Filippense 2:8-9 wat sê, in daardie naam sal elke knie buig en elke tong sal bely dat hy die seun van God is, die lam van God. Amen. Amen. Gaan lees Galasiërs 5, gaan lees 1 Korintiërs 12. I may ask questions next week before the other pastor preach. Nee? Okay. Mag julle geseënde weekie, is daar koffie? Okay, daar's koffie. Julle is welkom om 'n koppie koffie saam met ons te geniet. Mag die Here julle seën, mag dit in hierdie week regtig bewe waar jy lewe. En onthou, God het jou super duper lief. En onthou, daar is 'n lam. Daar is 'n lam. Moet dit nie vergeet in hierdie week nie. Amen.